Goeiedag, lieve kijkers. Baie dankie dat ik weer vandaag met u kan praten over die zaken van geestelijke oorlogvoering. En ik heb nou bij die vorige gelegenheid een paar van die kleinere goedjes uitgewezen, wat klein is, maar eindelijk baie krachtig is. En als we ze niet laten waken, kan het ons heeltemal ons spoed breek. En je mag misschien denken, ach, maar ik ken die goed en ik is blij dat je dit ken, maar het is baie wat ik niet ken. Nie. En ik wil niet iemand laten een onkunde voortgaan nie. Want weet je wat sê die Bijbel? Dat is die klein vossies wat die wingerd verniel. Dat helpt niet ons probeer die groot mannen aanvat, die vorste, want dat is een beetje dat oor praat met tyd wat kom, oor die vorste wat in die heerskapie is en groot machte wat die heerskapie is in die geesteswereld en wereld die heersers van die eeuw in die geesteswereld aan te vat. Als ons die klein vossies niet eens kan oorwinnen. Want hierdie kleiner goedjes, hierdie kleiner, als ik het kleiner mag noemen, dus krachtige vijanden hoor, hij kan jou baie makkelijk dat spoed verloor. Maar ik moet hulle deurgaan, dat elk in dit kan verstaan, want om weer een keer, om gezag te vat oor die groter is, moet ons gezag kan vat oor die kleiner is. En ik heb nu met je gepraat oor die welis en die hebzig, en ik kan vandaag so'n bykie met je praat oor twee dingen wat twee uiterstes is. Die hoogmoed en die minderwaardigheid. Weet je dat? Hoogmoed is baie keer net een masker wat mensen dragen omdat hulle een minderwaardigheidscomplex het. Ander mense, in sy hoogmoed probeer hy minderwaardig lyk, want weet je, ek het een dag iemand iets gehoor sê wat vir my baie sin gemaakt het. En dit is, als jy sê, ek is nederig, dan spog je eindelijk met jezelf, is je eindelijk hoogmoedig. En het gaan onder die dekmantel van nederigheid, maar eindelijk is dit hoogmoed. En hoogmoed maakt dat die een persoon denkt hij is beter als die ander een. Nou in Zuid-Afrikaanse geschiedenis, nou ek kom nou al een paar jaar hier in Zuid-Afrika, ek is hier geboren en ik is nou al bykans 67 jaar hier. So ek ken die geschiedenis van Zuid-Afrika, ek ken die geschiedenis van die verlede, ek ken ook wat nou in die hede aan die gang is, baie goed. Ek het nie studie van dit gemaakt nie, ek het net een persoonlijke ondervinding van dit. En ons het in Zuid-Afrika vir baie jare die ding gehad van hoogmoed van die een groep boek aan die ander. Die ene die ander een minder waardige ag, en die een wat minder waardig is ag, het nou weer die ander een hoor geacht as homself, en hierdie twee goed is een basis, as jy dit kan, amper kan by mekaar sit, was eindelijk die groot oorzaak van Zuid-Afrika se politieke probleme, die hoogmoed en die minderwaardigheid. En dis twee geeste wat bykans hand aan hand met mekaar werk, wat verdeeldheid veroorzaak, wat woede veroorzaak, wat moorde veroorzaak, wat veroorzaak dat mense as gevolg van dit word gedryf, die een geest hak die ander een, daar kom jaloesie as gevolg van dit, daar kom verdeeldheid as gevolg van dit, daar kom naijver as gevolg van dit, en daar kom hebzig as gevolg van dit. Jy sien die een hak die ander een in, as die een jou eerst gehaak het, die hoekie jou eerst gehaak het, dan word jy aan 'n ketting gehaak en die een hak in die ander een in, en uiteindelijk word het so klomp goed teen jou, dat jy nie meer weet wat reik nie. En weet, hoogmoedigheid is een van die grootste vijanden wat daar in die kerkewereld is. Dat, kijk, daar is baie groter predikers as ek, en ek verstaan dit, en ek het nie een minderwaardigheidscomplex as gevolg van dit nie, hoegenaamd nie. Ek weet, ek het een plek wat ek instaan, ek het een roeping wat ek moet invervul, en wat die Here van mij verwacht om te doen, en ek wil my nie vergelyk met groot predikers oor die wereld nie, as groot predikers oor televisie wat ons na kyk, en baie van hulle is verstommend, maar my het nie, selfs die groot predikers kan beteken ook maar een misvaatjie praat, en een misvat preek, oor ek dit vandag vir u sê, jy kan nie elke ding wat hulle vir jou sê, net eenvoudig aanvaar nie, want hoogmoed is hand aan hand met die werk van die vijand. Die vijand, sê die woord, hy is die leenaar, hy is die leenaar recht van die begin af, hy is die vader van die leen. So as jy in hoogmoed werk, en in hoogmoed staan, en in hoogmoed opereer, dan is het baie makkelijk
dat jy eindelijk saam met die groot leenaar werk, want hy is die een wat hy geest gestuur het. En dan kan jy baie makkelijk leerstellingkie bring, wat mense aanvaar, omdat jy nou hierdie groot prediker is van statuur, en aanvaarde groot prediker, kan jy baie makkelijk dinge sê, wat nie in lyn het met die woord van die Here nie, en mense op het dwaalspoor lei. So hoogmoed is 'n groot vyand. Moet nooit meer van jouself dink as wat jy moet nie. Moet nooit dink jy is beter as iemand anders nie. En die oomblik as jy jouself vind, jy dink jy is beter as daai, pas op, is 'n gees van die vyand. Pas op vir hom. En as jy sukkel met 'n minderwaardigheidskompleks, nou ongelukkig, daar is baie mense wat minderwaardig voel as gevolg van sy finansies. As gevolg van die deel in die stad waar hy woon. Een bly in die skuldbult met die groot huise, en die ander bly in panbult met die pandokkies. En nou voel hy minderwaardig teenoor die ou met die groot huis. In Christus, sê die woord van die Here, is daar nie man of vrou nie, ryk man of slaaf. Daar is nie, in Christus is daar nie 'n stand nie. Jy kan nie minderwaardig voel as 'n kind van die Here nie, want in Christus het ons, dra ons die beeld van Jesus Christus. As ons kan groei in die geloof en groei in die gesag, kan ons die volle beeld van Jesus Christus dra. Of jy ryk is of arm is, of jy geleerd is en of jy nie geleerd is nie, of jy nou in skuldbult bly of nie in skuldbult bly nie, ongeag, dit maak geen verskil in ons stand in die Here. En minderwaardigheid het gemaak dat baie mense wat openbaringskennis van die Here ontvang het, dit nooit gaan meedeel nie, want hulle dink, ag, wie gaan vir my luister? Wie gaan na my luister? Ek is nie eens 'n bekende prediker nie. Wie gaan nou omgee wat ek sê? En dit beroof die kerk van Jesus Christus baie keer van wonderlike openbaringe wat die gees van die Here aan mense gee, maar omdat hy nie ryk is nie, ag hy homself nie waardig genoeg nie. Kan ons maar nog so 'n bietjie aangaan. Hier's 'n baie bekende gees en hy heers in 'n baie groot mate in Suid-Afrika. En ons moet as 'n kerk van Jesus teen hierdie vyand ernstig teenkanting bied en opstaan kom. En dis die gees van dronkenskap. Weet jy dat baie mense kan homself nie uitleef as hy nie eers 'n paar drankies gedrink het nie. En ek wil vir ietsie sê, dis miskien nou maar grappenderwys, maar ek het al geleer, as iemand vir jou vra, wil jy 'n drink hê? Daai woordjie drink, sê vir my, is 'n drinker. Ek onthou, ek het jare terug, het ek met 'n meisie uitgegaan, en was 'n goeie meisie, pragtige meisie, goeie karakter, maar haar pa het geweldig gedrink. En dan gaan kuier ek soms, as ek met vakansies gaan, van haar ouers kuier, en dan 6:00 die oggend, dan kom die ou baas in die gang afstap, met 'n glasie whisky in sy hand, dan sê hy vir my, Kai, wil jy 'n drink hê? Nou, ek was 'n drinker, maar ek het nooit drink gedrink nie. Ek het nie dit kon reg kry om 6:00 die môre al 'n drink te vat nie. As hulle eers vir jou sê, jy wil 'n drink, maar jy pas op, of wil jy 'n drink hê, pas op. Dronkenskap is 'n verslawende ding. Mense belewe sekere hoogtepunte as hy drank in het. En hy dink vir homself, ek kan nie 'n partytjie geniet as ek nie gedrink het nie. Ek het tot bekering gekom in 1970. En toe sit nou by die kerk en ek ontmoette nou my oorlede vrou en na suster, hulle nooi my toe na een van die jong mense in die kerk se verjaardag toe. En is 'n partytjie. Nou dink ek nou partytjie, ons gaan nou 'n paar biere drink en 'n bietjie vleis braai, dit is maar die wêreld geken het. Nou kom ek by die mense se huis aan en toe in die huis instap, so sê ek, mense, maar hier is dan vir jou magdom koppies uitgepak en borde met koek. Toch myself, joh, dis nie eindelijk hoe ek nou gedink het, 'n party moet wees nie. Hier moet bier wees en vleis en versnapperinge. Hierdie ouens het net thee en koek. Want dronkenskap, daai gees het my gehad, dat jy moet drink as jy wil jolig wees. Jy moet drink as jy wil bietjie bly word. Jy moet drink om 'n party te kan geniet. Maar ek dank die Here, hy het my verlos van daai vyand. Maar weet jy, baie mense sit vandag nog, en jy dink, ach, ek drink maar 1 drank in die aand, ek drink maar 2 drankies in die aand. Weet jy, jy werk in die hand van 'n gees, wat 'n groot
skade aan mensen die levens kan doen, skade aan ouer-kindverhoudings, skade aan huweliksverhoudings, skade aan vriendschapsverhouding, skade in huwelike kan brengen. Dronkenskap is een geest, hoor. Ek weet die mensen sê, dis alcoholisme, dit is zeker so, ek ken nie die fysische samenstelling van je lichaam goed genoeg om te weten of die waarheid praat nie. Maar ek wil vir jou sê, al is dit ook die waarheid, dat alcoholisme een fysische lichaamsprobleem is, sy oorsprong kom van die geest van dronkenskap, wat mensen insleep stelselmatig stadig maar zeker. Want weet je, die grootste alcoholist is een probleem het begin met sy eerste drankje, wat gedreven was door die geest van dronkenskap. Hoererij. Nou, baie keer noem mensen dit die oudste beroep in die mensdom. Hulle noem dit die oudste beroep. Is zeker so. Je leest baie van dit in die Bijbel. Je leest ook van de profeet wat die Heere gesê het, hy moet met so een hoer gaan trouwen als een beeld wat hij moest uitdragen voor die volk van die Heere. Is iets wat hij moest daardoor demonstreren om een boodschap bij die volk uit te krijgen. Maar weet je dat hoererij het veroorzaakt dat daar miljoenen mensen recht oor die wereld met HIV vigs vandaag zit. En dit is een ziekte tot die dood, lijkt het van mij. En die oorsprong daarvan is ontrouwheid. Wel eens kan je weer zien hoe die een eindelijk die ander aangehaak het nie. Als die een jou gehaak het, is daar een kettingkie wat achterna komt, wat je gaan saamsleep. En die goede wordt al erger en erger en erger. En ik denk, nou sê die woord van die Heere, dat als die mensen getrouwd is, dan mag hulle nie skei nie, behalwe als daar hoererij betrokken is, dan gee jy die recht om te skei. Nou, dit klinkt nou recht om te zeggen, mijn man is gevangen met hoererij of mijn vrouw is gevangen met hoererij, nou gaan ek skei. Maar weet je, al is dit zo, so, al is die recht daar om te skei dan na hoererij, die seer bly precies diezelfde. Die skade wat het aan kinders doen, wat aan die huwelik is, wat opgebreek het als gevolg van dit, bly precies diezelfde. En ik wil nou nie vandag die ouwens wat geskei is aanvat en iets slechts sê. Dit is nie wat in my hart is nie, maar ik wil net waarsku vir die mensen wat nog niet daar is nie. Pas op vir die goed. Dit is nie sommer net een dingetjie nie, dit is een geest hoor. Hoererij is een geest van die vijand. En als ons enigszins denk om geestelike oorlog voor hom te doen, en ons kan hierdie klein vosjes nie eers oorheers nie, vergeet van die groot goed. Vergeet, die gaan het nooit maak nie. Ons met hierdie goed beveg met hand en tand. Die kerk moet dit beveg. Die kinders van die Heere moet tegen die goed bid. En als je die gebedskursus gevolg het, sal jy weet, hoe moet jy bid tegen hierdie goed. Diefstal en bedrog. Nou, dis aan die orde van die dag. Ek dink dit was vir baie jare al in Suid-Afrika aan die orde van die dag. Dit is nie iets niets nie. Dit is nie iets wat nou sy kop uitgesteek het nie. Dit is jare al daar. Tronke is vol van diewe. Tronke is vol van mense wat bedrog pleeg. En wat hartseer is, is gewoonlik hooggeplaasde mense. Jy weet die ou wat met sy ou karretjie werk toe gaan, sy brandstof is net genoeg, en hy werk maar elke dag, aan die einde van die week kry sy salaris, as hy een dagloner is, of een weeklik salaris moet kry, en hy sorg vir sy huisie, en hy werk, en hy koop maar brood en melk. Die man is beter af, as die een, wat om ryk steel, en in onrus elke nacht in slaap, om te wonder, wanneer gaan hulle my uitvang? Wanneer gaan hulle my uiteindelik nou vang, dat ek nou bedrog gepleeg het, en diefstal gepleeg het? Ons hoor nou in die laatste dag, van groot mense in hoë posisies, selfs in die regeringskringe lyk het vir my, ek kan dit nie sommer sê nie, maar as ek die berichte lees en hoor op die radio's, dan klinkt het vir my, hier is een paar hoë persone in Suid-Afrika, wat al gevang is met bedrog, wat gevang is met diefstal, en weet jy, dit het niks te doen met wie jy is nie, dit is niks te doen met aansien des persoons nie, dit is een ding, een vijand, wat by jou pad langs kom. Jy krijg mense wat in jou huis werk, mense wat jou huis vir jou skoon maak, skielik kom jy achter, daar is een ring weg. En
En nou denk je, oeh, ik wonder wat het van je ring geworden. Ik krijg hem nooit weer niet. Denk, iemand om zeker gesteel. Het is al vandaag amper zo normaal om te zeggen, iets is weg, is zeker gesteel, dat ons aanvaard dat maar amper al diefstal is, maar deel van die leven. Maar het is een geest van die vijand. En ons moet daar goed vecht. Moet niet wachten tot die gebeur het nie. Beveg om voor te beginnen. Ik heb al ergens genoemd dat die kerk in die oomblik is eindelijk reactief. Die duivel doen dingen en ons verdedig die kerk, ons verdedig en ons weerstaande, waar ons eindelijk als ons proactief kan wees. Als daar iemand bij jou kan werken en jy kan om in die gebed, die gezag wat ons in Christus het, daar die man verhinder om te steel, verhinder om bedrog te pleeg, dier wat ek oor hom uitspreek, dier dit wat ek in die geloof oor hom praat en oor hom sê. Dit is oorlogvoering. Dit lyk misschien of jy nie na groot oorlogvoering, dit is zeker waar. Maar weet jy, as ons nie met die klein vossies begin nie, gaan ons ergens groot moeilijkheid kry. En ons kon dit gekeer het, as ons maar net gewaak het teen dit. Verkrachtings en seksuele vergrype, ek wil vir u sê, dit is een groot, groot vijand. Jy kan nie dink dat manne van dag, dochterkies van een jaar, 6 maanden, 2 jaar oud, kan vat en verkracht. En as hulle klaar is, die kind sy keel afsny en een graf vlak, graf grou, en die kind daar in begrawe nie. Dan denk mense, kan iemand so wreed wees? Kan een mens so verskriklike goed doen? Ek wil vandag vir u sê, as die gees jou vat, mense, nou die dag het daar een vriend van my, sy seun, afgespring by die Van Stadenbrug, daar onderkant Port Elizabeth. Hy het hem te pletter geval, jong man. En hoe kan iemand dit doen? Dit is een gees. Dit is een gees daar die woord. Net soos wat verkrachting en seksuele vergrype een gees is. Laat mense dinge doen, want hy gees werk van buitenkant op sy verstand en plant een gedachte. Die gedachte koester hy, dat ontwikkel en naderhand is dit een levenswijze. Hy kan homself nie keer, die lichaam was maar net weer een keer een werktuig in die hand van die denken. Jou lichaam is maar net een werktuig onder beheer van een gees, of jou gees, of die gees van die Here, of een gees van die vijand, soos seksuele vergrype en verkrachting, is een gees, sit daar ou nou in die tronk, daar gees gaan hom nie los nie, nou kom hy na 5 jaar uit, dan vang hulle hom weer een keer, dan sit hulle hom bykie langer in die tronk, dan gaan die gees bly by hom, as iemand nie die gees van hom uitdryf en hom losmaak nie, gaan hy aanhou en aanhou en aanhou met dit, tot die dag dat hy sterwe. Nou, ek dink, dit is al redelijk eentje gevorder, en ek vertrou dat u ook hierdie dingetjies bietjie leersaam gevind het, om daarteen te waak. Ek probeer nie tyd omkry met die praat nie, ek probeer u dinge wys, dat u daarop kan aandag vestig, jou oor daarop kan rig, kan weerstaan, voordat dit jou gryp. Ek maak die vrede van die Here oor u los, tot ons weer een keer, volgende keer met u praat. Baie dankie, vrede vir u. Het jy al ooit gewonder oor wat het praktisch beteken om van Jesus Christus te getuig? In die program Tydloos wil ons graag kyk na wat het beteken om Jesus te volg in 'n tyd soos hierdie. Ons wil graag met hierdie program alle gelowiges inspireer om te gee en met deernis uit te reik na hulle wat het so nodig het. Onthou, die evangelie van Christus is die goeie nuus wat vir alle geslagte tydloos in waarde is. Moenie hierdie program mis nie. Goeiemôre kruiskykers, dit is weer 'n wonderlike voorreg om vandag 'n bietjie met julle te praat. Ek het nou verlede week
afgesluit met die gebedscursus, die gebedskool, en wil vandaag begin met die cursus oor geestelike oorlogvoering. Maar gedink, ek moet misschien net so paar van my boekies aan julle bekendstel, wat gaan oor gebed, en wat ek, sommige is nou al gedrukt door die drukkerij, anders nog nie daar nie, maar hulle is beskikbaar in elk geval, en ek wil u aanmoedig om daarvan te krijgen. Daar is ook een correspondentiecursus op die gebedskool, wat een handleiding insluit, dat net vir u wys is een handleiding, en daarbij is daar 3 CD's, wat opgeneem is tijdens een aanbieding bij je gemeente, en die 3 CD's gaan nie toe, nog elke bladzij het nou een skuifje op, of een blaadje op, en genoeg plek vir notas, en dan is daar 3 CD's wat die handleiding nou toelig, en dan kan je lekker op je eigen tijd gaan sitten en luister, en weer luister, en weer luister, om sodoende uiteindelijk die ding achter die kap van die Bijbel te kan kom, waaroor gaan gebed, want het is ongelukkig so, dat baie mense wat nie die program gekyk het nie, wat graag meer wil weet oor gebed, net eenvoudig, net nie by die punt kom nie, dat is baie boeken oor gebede, baie diepstudies, en ek vertrou dis baie goed, maar hierdie gaan u baie makkeliker help, want ek 'n boekie oor een geestbeheerde lewe. Nou hierdie geestbeheerde lewe is een baie belangrike saak. Jy weet, as ons in die Bybel kyk, hoe dat daar by tye deur Jesus by mense bose geeste uitgedryf het, onder andere die besetens van Gadara, en op andere plekke jong kinders selfs, wat aanvallen gekry het en in die vuur geval het en so gebrand het en seer gekry het, en dat die Here Jesus dan een geest uit daardie persoon uitdryf, en dan word daardie persoon of persone heeltemal normale mense. Jy sal sien in die skrif dat die besetens van Gadara, nadat al die mense hulle gevrees het, en die Here Jesus daai bose magte uitgedryf het in die varke in, toe het hy saam met die Here Jesus aan tafel gesit en eet soos 'n normale mens. Een geest kan een mens beheer, of dit nou die geest van die vijand is, of jou eie geest, of die geest van die Here. En dit is baie belangrik om hiervan een studie te maak, en kan vir u baie, baie help in die geestelike lewe, om net uit te vind, waaroor gaan een geestbeheerde lewe, en wat is dit vir u werd? Dan is er ook een klein boekie van geloof en gezag. Hierdie boekie maak vir jou baie duidelik, wat is dit om in die geloof te lewe? Om in die geloof te lewe, beteken jy moet doen wat jy sê, jy glo. En dan het ons ook een gebedskoolboekie, waar daar oorlogvoering kursus op is, met 3 CD's weer eens, en jy is baie welkom om dit by my net te bestel, my telefoonnommer gaan op die skerm verskyn, en ek kan vir jy daarvan voorsien, en die prys daarvan weergee.